Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van SSL van hierdie week se Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 7 en die opskrif is die nederlaag van die Assiriërs, die nederlaag van die Assiriërs. Ons wil julle vra asseblief om te registreer op ons YouTube blad. Druk asseblief die like, die duim op knoppie en as jy geregistreer het, is daar 'n klokkie, klik ook op hom, dan sal u in kennis gestel word wanneer ons weer die volgende opnames gaan plaas. Ons vra ook asseblief waar moontlik vir u finansiële ondersteuning sodat ons hierdie bediening beter kan doen en meer siele kan bereik. Pieter, baie dankie dat jy weer by ons aangesluit het. Ons is nou vandag hierso in Virginia Kerk en dit is ons voorreg om die welkom een van die welkom ouderlinge Pieter Holstelsel by ons te hê. Het is altyd lekker om saam met jou die woord te studeer. Dankie, David. Dankie. Ons geheeteks is hierdie week in Jesaja 37 vers 16. Het lees ons volg. Here, almagtige God van Israel, U wat oor die gerubs troon, U alleen is God oor al die koninkryke van die aarde. U het die hemel en die aarde gemaak. Ek lees weer. Jesaja 37 en vers 16. Here, Almagtige God van Israel, U wat oor die gerubs troon, U alleen is God oor al die koninkryke van die aarde, U het die hemel en die aarde gemaak. Piet, sal jy vir ons open met gebed? Trou Vader, ons dankie vir hierdie lieflike dag, ons dank Here dat ons die voorreg het om die woord te open, ons vra Here dat U die kykers sal seën, en ons vra Here dat hulle ook hierdeur vooruit sal word, Here, soos wat ons die woord open, Here, dan gee U deur die Heilige Gees vir ons insig. En daarom vra ons, Here, dat U die Heilige Gees teenwoordig sal wees vandag, terwyl ons die woord open, Jesus naam. Amen. Amen. Dankie, Piet. So, die nederlaag van die Assiriërs. Nou, die Assiriërs was na regtig 'n oorlogsnasie gewees. Hulle het baie oorlog gevoer. In die Britse Museum is daar hierdie kunswerk van 'n stuk muur wat uitgekerf is. Wat uitbeeld, daar's twee verskillendes. Die eerste ene waarvan ek wil praat is waar daar gewys word waar die stad Lachis verower is en waar die goedere weggedra word, waar die gevangenisse van die stad weggedra word. Daar's tot op hierdie kunststuk uitgegraveer op klip waar daar twee manne is wat lewendig gemartel word, wat uitgestrek is, en hulle reken dit was die offisiere gewees van hierdie stad of hierdie nasie, wat die offisiere is baie meer wreed behandel. Dan is daar hierdie ander ene waar koning Sanherib, nou hierdie reliefs was die in die muur gewees van hierdie koning Sanherib van Assirië se paleis gewees. Soos hy gesê het, is nou in die Britse museum en op die een is waar hy op sy troon sit en waar mense voor hom buig en waar hulle mense na hom toe bring en ook lyk soos 'n spykerskrif affære wat daar sal aan ook geskryf is, is Sanherib koning van die wêreld, koning van Assirië. En hierdie nasie het baie nasies, baie stede verower. En hulle was nie die mense baie goedsgesind gewees wanneer hulle wel 'n stad ingeneem het nie. Maar iets so 46. 46, ja. Daar is ons opgeteken van 46 stede wat hy ingeneem het. En hierdie week gaan ons kyk, soos die opskrif sê, die nederlaag van hierdie magtige nasie, hierdie magtige weermagte, die nederlaag van die Assiriërs. En as ons dan na Sondag toe gaan, praat daarvan met voorwaardes. En ons kyk daar na Jesaja 36. Pieter? Baie interessant. Ek sou die opskrif van die les dalk bietjie aangepas het, maar kom ons hou by die opsteller se voorwaarde. Soos jy sê, Sanherib het besluit, hy gaan nou Israel inval. Die skokgolf wat getref het, maar die koning Hizkia,
1 Konings praat van hier Hizkia. Koning Hizkia was op daardie stadium op die troon. En snaaks genoeg daar die spesifieke plek wat jy genoem het laas, 'n spesifieke punt waar jy hulle opgetrek het. Hierdie Assyriërs het getrek tot op daardie punt met daai afdraai pad en daar het hulle gestop en daar het hulle die Israeliete begin intimideer. Want hulle, alhoewel hulle groot kragtige mag was, baie manskappe gehad het en strydwaens en perde ruiters, was die hulle propaganda ook van die beste gewees. Hulle skrikmaakbewind was van die beste gewees. En toe Hizkia en sy manne dit hoor, het die manne gekom en hulle het toe nou vir Hizkia kom vertel van hierdie koning. En Hizkia het basies op sy broek gebewe as ons so kan stel en het almal uit hulle klere geskeur. Nou die toon van klere skeur deur die hele Bybel beteken 'n diep berou. Ons lees dit hier van die strooi van Assie, maar dis nie daardie in dieselfde konteks gesien. Nou interessant genoeg wanneer ons lees hier, maar ek het ook die Engelse kommentaar gelees, dit is baie interessant dat hierdie ouens was hulle was verwaand. Die rede hoekom hulle so verwaand was en voor op die wa was, is dat hulle staat gemaak het op hulle vorige prestasies. En hulle toe nou gekom en die Israel gesê, hoorie maar, ons het ander stede ingeneem, maar hierdie, en hulle God het diks gedoen om hulle te red. Nou baie interessant, hulle het, en hulle sê hier so in die lesies, die ongelukkig het Hizkia die veerkrachtigheid van die Assyriese magsbout lelik onderskat. En het sê in 7 voor 1 voor Christus, toe sy neder, Sanherib en die ander dele van sy ryk suksesvol onderdruk het, het hy toegeslaan op Syrië, Palestina en Juda as geplunder. So Hizkia op die stadium was Sanherib nie so lekker sterk en Hizkia het besluit, kyk, ek gaan dit toe my kans hierdie. Maar, en hulle het nou slecht tweede gekom. En toe kom die boodskappers of die politieke sexmanne van Sanherib en sê vir Moorie, maar ons het al hoeveel plekke ingeneem, hulle God het ons in die vuur gegooi, wie is nou julle God wat nou wat julle opstaat maak? En hulle het geweet van die God van Israel, want die geskiedenis is opgeteken in die Babyloniese geskiedenis. En hulle het geweet van hierdie koning van Israel, want die God van Israel, want hulle het al voorheen in die geskiedenis daarvan gelees. So, nou kom hulle met hierdie selfde taktiek en sê, hoorie, maar wie is hierdie God van julle? Jy weet, wat julle gaan help. Hierdie God vir julle is nie in staat om julle te help. Wat mens dink aan Farao. Ja, jy weet, en dit is vir my nogal, baie treffend, dat Hizkia het hierso, was eintlik al nie gevangen gewees. Maar weer eens gaan Hizkia terug, omdat hy op pad met die Here gestap het. Hy gaan na die Here toe en hy vra vir die Here, hy vraag die Here antwoord. En ons sal later ook in die les sien, dat die Here eintlik vir hom versekering gegee het, dat Assyrië hulle nie sal oorheers nie. Maar, Hizkia het gebewe en, as ons verder gaan kyk, wat Hizkia het nou gedoen het, voor hierdie Assyriese mag sal inval, dit sê vir ons, hulle het vestingstrukture versterk, hulle het een weermag herstruktureer, beter toegerus, en ook weer basing van Jerusalemse watervoet opgeskerp. So dat al die waterpunte wat beskikbaar was vir die vijand, as hulle sou nader, het hulle toegestop en weet versteek. En hulle het voorbereidings gemaakt vir die oorlog. Ja, so hulle het voorbereidings gemaakt vir die oorlog, so dat hulle nie, en dan, hulle praat hier van die Siloam watertonne, dit sê deesdaas met gedenkplaat, volledig beskryf hoe dit gebouw is, dit sê, dateer alle waarschijnlijk uit die tyd toe Hizkia sy land op die potentiële besetting voorbereid. So hulle het hier gaan sit en het gesê, ok, die Here het gesê, hulle gaan ons beskerm, die Here het sê, gaan ons beskerm, nou sit ons terug en ons wagte, maar die Here het doen. Weet die Here geef ons, en het vraag hier onder in die blad, sy kom ook dan daarop neer. Yes, as jy om vir ons kan lees. Die beste van alles is,
Dit sê Jesus, so het dan in die tyd van groot benoudheid die mense probeer moed inpraat, maar die koning van hierdie besluit om sy deel te doen en die voorbereidings om die vyand teen te staan. So ons het so 'n paar lesse terug ook gekyk na leierskap, né? As jy 'n sterk leier het wat positief is, wat hoop het, wat vertrou het, dan sê dit baie vir sy volgeling, né, vir sy soldate en vir sy volk. Maar as jy 'n ou het wat dit niks doen nie, wat dit op weghardloop en dan gaan die nasie ook dieselfde doen. So die vraag hieronder is dit, hoekom het Heskel so baie moeite gehad met menslike vorm van verweer as hy dan die Here vertrou het? Nou, maak sy werk hier sy geloof ongedaan? Glad nie. Geensins nie. Die Here het ons verstandig verstand gegee om sekere dinge te doen wat as die Here vir jou sê dit is wat ek vir jou gaan doen, maar jy het sekere dinge wat jy kan doen, nie om die Here hand te gee nie, maar om te verseker dat dit wat jy kan doen is wat die Here saam gedoen het vir tot lewendige. Ja. As ek 'n voorbeeld, ons moet aanstap na Maandag toe. As ek 'n vinnige voorbeeld kan vat, byvoorbeeld hierdie COVID-19 waarmee ons nou sit. Yeah. Daar's mense wat sê maar die Here het gesê dat al kom die pes aan die kant of aan die kant, sal hulle nooit kom nie. Ja. So ek worry nie oor hierdie ding. Maar ons het 'n deel daaraan. Dit beteken nie ons moet nou onverskillig wees, nie ons hande was nie, nie maskers dra nie, nie sosiale distansie hou nie. Dit is baie baie belangrik. Ons moet ook ons deel bring. Daar's mense wat weier om hulle kinders, al hoeveel keer dit gebeur, na dokter toe vat, nee, die Here sal genees, nou dan hy kind gesterf. Ons het ook 'n deel daaraan. God het vir ons verstand gegee, vermoë gegee om te kan redeneer en ons moet ook ons moenie weet God versoek nie. As jy my so kan stel nie. Ekskuus Piet, ek moet aanbeveel nee, Maandag toe. Ons tyd is aan. Maandag se gedeelte praat van propaganda. En hulle vra as met Jesaja 36 vers 2 tot 20 lees. Nou wat vir my so baie interessant is, Piet, hierdie speel af op 'n baie spesifieke plek. Hier so 'n bietjie daarop geraak. Ek wil gou-gou kyk daarso na Jesaja hoofstuk 7 wat ons al lank terug gedoen het, ons Jesaja 7 gedoen. En toe het Jesaja gekom, die Here vir Jesaja gestuur en vir Jesaja gesê om vir hierdie koning wat ek dink koning Hizkia wat ons nou bespreek sy oupa was, né? Om vir hom 'n boodskap te bring en te sê moenie bang wees vir die Assiriërs nie. Jy moet net in my glo. Wat vir my interessant is, hierso sê dit in vers 3 en die Here het vir Jesaja gesê: "Gaan tog uit Agas te gemoed." Dit was die koning Agas. Ja. "Jy en jou seun Shihar Yashub aan die eind van die water voor van die boonste dam by die groot pad van die Blykveld." Dis presies dieselfde plek. Nou by hierdie plek het God laat Jesaja gaan staan en hom gesê jy moet vertrou, jy moet glo. Hy sê in vers 8 aan die einde: "As jy nie glo nie, voorwaar dan sal jy nie bevestig word nie." En het God nie vertrou nie, het besluit om op hierdie koning van die Assiriërs te vertrou en onderdanig aan hierdie koning te word. En op die einde van die dag het dit Juda baie gekos. Want hulle moes kort boete doen omdat hulle die hulp van Assiria aangeroep het. En dit het hulle vreeslik baie. Jy weet dit vinnig. Hierdie Assiriërs het gekom en sê hoorie maar Egipte. Julle wil baie geknakte riet. Weet, daai riet gaan deur jou hand steek. Julle wat by julle God vertrou, daar's geen nie. Kom nou ons toe man, ons het baie. Dieselfde propaganda. Melk en honing vir almal. Dieselfde propaganda. Ja. Jesaja 36, ek wil dit graag vir ons lees. Kyk net hoe sê dit hierso in vers 2. En let op die plek wat hierso waar dit gebeur. Jesaja 36 vers 1 en 2 lees. En in die 14de jaar van koning Hizkia, het Sanherib, die koning van Assirië, opgetrek teen al die versterkte stede van Juda en dit verower. Toe stuur die koning van Assirië die rapsakke. Nou rapsakke in nuwe vertaling word genoem hoofadjudant. Partyk is dit hoof offisieel. Rapsakke uit Lagos na Jerusalem na koning Hizkia met 'n swaar leer en hy het gaan staan by die water voor by die boonste dam by die groot pad van die Blykveld. Dieselfde plek. Interessant, hy stuur hulle uit Lagos uit. Hoekom? Hulle is besig om Lagos te verower. Net verower. Ja. Lagos het gesê nee, ons sal nie luister nie en hulle
laag is vernietig en het om afgebreek. Ja. Maar nou staan hulle nou hierso en ons gaan later kyk na laag is wat daar gebeur het en later of althans nou staan hy weer dieselfde plek waar met sy oupa Grootjie of sy oupa wat nie onlang na God geluister het waar Jesaja het sê vertrou op die Here. Ja. Kom hierdie rapsakke of hoofadjudante en hulle is besig met soos wat die lesie sê propaganda en dis my interessant die manier wat hulle gebruik is presies hoe die duiwel werk met sy propaganda. Daar's baie propaganda wat in die wêreld aangaan vandag. En van die dinge wat hulle sê byvoorbeeld, want hier word twee vrae gevra. Hulle sê met watter soort argument het die rapsakke Juda probeer intimideer? Hmm. Die tweede vraag is was al die dinge wat die rapsakke gesê het waar? Nou van die dinge wat hulle gesê het, Juda kan nie op Egipte se hulp staat maak nie. Dit was waar. Dit was die waarheid gewees. Yes. Hulle het gesê Juda nie eens genoeg ervare ruiters vir 2000 strydperde gehad het. Ja, want hulle het gespot en gesê oor ons vir hulle 2000 perde stuur, ja. Het hulle genoeg ruiters vir hulle. Ja, hulle het nie eens genoeg ruiters nie. Ja, ja. Hulle het ook gesê die goede van al die nasies rondom julle. Hulle het ons verower. Hulle goede het hulle nie gered. Die vuur gegooi en gebrand. Ja. Hulle gode het hulle nie gered nie. Dink jy nou julle God gaan julle red? Nou al hierdie dinge is dinge wat hulle gesê het wat waar is. Hulle is toegelaat om al hierdie ander nasies te verwoes. Hulle kon nie staan op Egipte nie. Hulle het nie eens die mannekrag gehad om oorlog te voer Juda nie. Maar dan sê hy ietsie en iemand wat nie God geken het nie, wat nie die evangelie, die godsdienst, die woord geken het nie, sou saamgestem met hierdie en die mense stem vandag saam met hierdie volgende. Hy sê Juda kan nie op die Here staat maak nie, want Hizkia het die Here aanstoot gegee omdat die koning al God se altare en bergaltare uit die land verwyder het met die beveel dat hulle slegs by 'n enkele altaar in Jerusalem moes aanbid. Nou wat Hizkia gedoen het, hy het al die afgodsoffers wat Juda en Israel mee oorspel gepleeg deur ander afgode te aanbid, het hy gaan afbreek tot eer van God en gesê kom die ware God moet aanbid word. Maar soos vandag word daar gesê met al die godsdienste wat nou wil saamkom, ons aanbid almal dieselfde God. Jy noem hom Allah en hy noem hom Krishna en daai noem, maar dis dieselfde God. En hierdie tipe ding is besig om in die kerk ook pos te vat. Waar die mense sê, nee, maar ons aanbid dieselfde God. Nou hier is 'n groot leen. Amen. Nou, hier is baie waarhede met een leen as 'n mens nie die woord ken nie. Want dis God se wil gewees dat daar afgodsplekke afgebreek word en die mense die ware God op die regte manier, die voorgestelde manier aanbid en by die voorgestelde plek. Ja. Nee. So my tyd is op. Hier ons 'n les wat ons kan leer. Ja, die duiwel gaan ons toe kom met propaganda. Die laaste dag gaan kerk en ons toe kom met propaganda, maar ons moet versigtig wees en mooi kyk. Daar gaan baie waarhede wees, maar daar gaan dan 'n klein leen tussen wees wat 'n groef gaan maak. En albei waarhede gaan vernietig in elk geval. So ons moet seker maak ons ken die woord en ons ken die Bybel. Pieter, Dinsdag, ontsteld maar nie in die steek gelaat nie. Jy weet weer eens gaan ons ook terug na hoofstuk 36 vers 21. Dit sê hier nadat hulle gesê het dat die ander gode hulle nie kon red uit hulle hand nie, het die mense stil gebly oor die boot wat teenoor wie die boodskap of serieus gepraat het. Die seun die Jakob en die seun van Hizkia wat in die paleis was en seun van die skrywer Joa die seun en Asaf die kanselier met geskeurde klere by Hizkia gekom en om die woorde van die rapsakke te ken en gegee. So die opskrif hier sou ook baie veronderstel maar nie in die steek gelaat. Hoeveel keer is daar dinge in ons lewe wat gebeur wat jou nie net ontstel nie, maar dit gooi jou heeltemal. En dit kan op 'n daaglikse basis gebeur. Ons is nie gevrywaar daarvan nie. Maar wat ek gehou het van die Engelse kommentaar gesê, die slegte gebeur met die gelowige en die nie-gelowige. So ons is nie uitgesluit daarvan nie. Want die duiwel is lustig. Nou interessant genoeg as ons gaan kyk hier in hoofstuk 37 vers 10 sê hierdie rapsake so moet julle aan Hizkia die koning van Juda sê, laat u God op beu vertrou, u nie bedrieg, deur te sê, Jerusalem sal nie in die hand van die koning van Assirië oorgegee word. Kyk hoe astrant is hierdie mense.
Ek dink net hulle kom praat sommer vir God. Ja, hulle het sommer nou ja, sê hoor jy maar hierdie God van julle, nee wat, het ons skrik nie vir hom. Nou interessant genoeg as ons kyk hier na vers 16. Is daar 'n brief, na hulle die brief ontvang is, die koning van Hamat, en Heskia die brief met die hand van die boodskap het ontvang en gelees, en hy het opgegaan na die huis van die Here toe, en Heskia het dit uitgesprei voor die aangesig van die Here. Ek sê, Here, kyk hierso. Weet nie, hier is vir ons 'n baie belangrike groot les ingesluit. Hy sê, o Here van die leerskap, eerstens, erken ek God, as sy God. God van Israel, wat op die Gerubstroon, dit ons tekstvers gelees, nee, U alleen is God, en van al die koninkryke van die aarde, so daar sit hier swak, en dit is ongelukkig nie, weet nie, of hulle wou dit nie herken nie, U die hemel en die aarde gemaak, en nou sê vers 17, o Here, my gehoor en luister, Amen. Want die feit van die saak is, hier lê hy, want hy sê, hy het ook uitgestrek voor die hemel, Dit geef my die idee, dat Heskia lê hier op sy maag, met sy arms en sy hoofd, uitgestrek voor die Here, met die brief wat die Assyriërs vir hom gestuur het, en is uitgestrek hier voor hom, en hy sê, Here, luig toch net die oor en luister. En dan verder sê, open die oog, kyk, die Here slaap en sluimer nie, maar, die Here wil hy ons moet daar wees, ons moet vra, ons moet erken, ons moet sê, die Here sê, hy sal ons antwoord, dat hy sê, die woorde van sy Here wat hy gestuur het aan die lewende God te smaak. Hier kom hy en hy sê, Here, maar hy praat nie nou slegs van my nie, Here, hy praat nou slegs van u. En dit laat my amper dink aan die onvergeeflike sonde van, weet, om dit wat hierdie man gepleeg het. En dan sê hy, waarlik Here, die koning van Assirië, het al die lande en hulle gebiede verwoes. Hy erken dit, dit is nie, en hy sê hy sommer op vers 20, Here onse God, verlos ons dan uit sy hand, so dat al die koninkryke vir die aarde kan weet, dat u Here dit alleen is. Man, ek wens dit, en ek sluit myself in, dat ons elke dag besef, die God, wat ons dien, want hy sal nie toelaat, dat hierdie, soos ons laatst al gesê, daar die stomp, daar die oorblijfsel van Israel, tot niet gaan. En dan, dit is my prachtig, want hy kom en hy sê, hierso komt Jesaja, die seun van Amos, vir Heskia, weet, so spreek die Here, die God van Israel, wat jy tot my gebid het, aangaande sy Here, die koning van Assirië, ek het gehoor. Amen. Fantastisch. Hoe is ons toewijding? As ons die Here iets gevra het, en ek struggle al baie jare met die vraag. Ek dink ek het om daarmee op jou gepraat. Maar wanneer kom ons by die punt dat ons stil genoeg raak, dat ons die Here se antwoord kan kry? Nee? Nie vir jouself probeer om die antwoord uit te druk. Nee, ja. Kijk, soos ek nou nog sê, daar is dinge wat ons kan doen, maar daar is tyd wat ons op die Here moet wag vir 'n antwoord. En die Here weet op sy beste tyd. Nou, wat my interessant is hierso, dit sê, sy Here beteken Heskia sy beste verweer in die krisis sy geloof in God. Dit het hy nie in ag geneem nie. Tog die Heskia, te midde van die vreesdoop nie wil oor nie, nie hy beroep op die Here, op sy almag, aan die nasies ombaar, want dan sê die koninkryke vir die aarde weet, dat hy alleen God is, vers 20. Weer ere verheerliking van God se naam. Van God se naam. Ja. Die Here, ek gaan daar staan en sê, nee, kyk, wat jy vir my gedoen. Tot eer van God. Tot eer van God. En dit is vir my interessant, om hierdie hele gedeelte by mekaar te kry. Want dit sê hier, so ons moet tot vers 20 lees, maar ons gaan nou sien wat gebeur het, hoe die Here ingetree het. Fantastisch. Amen. Baie, baie dankie. Woensdagse gedeelte is die rest van die verhaal. Dit is soos wat jy terecht nou gesê het, dat die lesie sê ook vir ons, volgens Sanherib se koninklike dagboek, het hy 46 vestingstede ingeneem. Hy het Jerusalem beleer,
En hy het van Hizkia het hy geskryf dat hy van hom 'n gevangene in Jerusalem gemaak het. Sy paleis soos 'n koutjie waarin 'n voël aangehou word. Hy het gespog. Hierdie ou was soos wat die lesie sê, hy het 'n ongelooflike groot ego gehad. Wat hy wou gestreel het en hy het hierdie groot kunste laat bou van sy oorwinnings. En die groot ding waaroor hy gespog het is oor Jerusalem. Hy het hom beleer en daai ou koning Hizkia was so voeltjie in 'n hokkie wat ek hom daar gehou het. Maar interessant, van oor die 47 vestinge wat hy ingeneem het, is Jerusalem nie een van hulle. Absoluut, amen. Nou, dit is, kom ons recap net gou weer. Hulle kon maklik die stede net ingeval het. Ja. Maar om oorlog te voer, om 'n stad net met geweld in te neem, jy verloor manne, dit kos geld en daar word baie goed verwoes. So hulle het altyd eers probeer dat die stad en die mense in die stad vrywilliglik oorgee. Dan kan hulle rustig lewe, hulle kan hulle aangaan met hulle lewe totdat hulle kom en hulle na 'n ander land toe vat. Na ander lande toe vat. Sodat hulle ander mense na hierdie land toe bring. Dis ding wat hulle gereeld gedoen het. Maar hulle vat die beste ook, hulle vat. Ja. Engelsman sê spot, as jy weet hulle. Yes. En hier kry hulle duidelik 'n woord dat Hizkia vir die mense sê God sal ons verlos. Dat God sê hy sal ons verlos en hy stuur hierdie mense om vir hom te sê hierdie hoofamptenare moenie na julle God luister nie. Moenie na Hizkia luister nie. Hy jok vir julle. En daar waar hy by daai waterplek staan, roep hy hierdie ding uit in Hebreëus. En die ouens moet weer praat sê asseblief praat ons verstaan jou taal, praat in jou taal. Aramees, ja. Ja, moenie voor hierdie mense. Ja. Toe skree nog harder. Ja, nee. En hy versing hy sê dit in hulle taal. Mm-hmm. Maar nou wil dit voorkom daar so 'n briewe vir hulle gegee. Yeah. Hoe en behalwe wat na die koning toe gevat moes word. Soos jy nou gesê het, hierdie koning toe gegaan, het na die tempel toe gegaan, het die brief voor die tempel voor die altaar uitgelê, het op sy gesig geval en het God gebid. En God het geantwoord. Wat my so mooi is, ons het bewys in die geskiedenis, soos ek nou net gesien het, dat daar is geen aantekeninge van die oorwinning of die inneming van die stad Jerusalem. Niks. Want die opskrif vir Woensdag is die res van die verhaal. Wat is die res van die verhaal? Ek wil dit graag vir ons lees. Of sal jy dit vir ons kan lees? Ja, asseblief. Jesaja 37 vers 21 tot 37. Totdat Jesaja die seun van Amos van Hizkia lewe, so spreek die Here van God. So hier kom Jesaja nou. Yes. Nadat die koning die brief voor God uitgestrek het, homself tot God aangeroep en sê Here, hy spot u naam, kom Jesaja en hy bring die volgende boodskap. Die Here het nou met Jesaja gespreek en Jesaja die profeet het nou oorgedra. Ja. Yes. Wat jy tot my gebid het aangaande son Heer die koning van Israel, ek het gehoor. Amen. Dit is die woord van die Here oor hom gespreek, die jonkvrou, die dogter van Sion, verag jou, bespot jou, agter jou skud die dogter van die Here sien in die hoof, weet jy versmaat die gelaster, en die wie het jy die stem verhef, en jou oor hoogmoedig opkwef, teen die heilige van Israel, uitroepteken, die redienaars het die Here versmaat die gesem, en die menigte van my strijdmaans het geklim op die hoogte van die berge, die uithoeke van die Libanon, en ek was sy state geseders die keer van sy suppressie omkap die deurbring tot sy hoogste hoogte, sy bos, wat is soos 'n tuin. Ek het gegrawe en water gedrink en laat, met die soel van jou voet al die strome van die Egipte opdroog. Het jy dit nie gehoor nie? Al lank al het ek dit berei, met die dae van die voortyd af dit beskik. Nou het ek dit laat kom dat jy die versterkte stede tot tuin en puinhope kan verwoes. Sy hang hom vas. Hier sê God dieselfde as wat hy vir koning Nebukadneser gesê het. Dis ek wat vir jou die mag gee. Yeah. Ek gee jou die toestemming. Yeah. Nee, maar jy wil dit nou vir jouself neem. Yeah. Okay, jy is vir ons verder. Hy sê die inwoners was magteloos, beskrik en beskaamd gestaan. Hulle het soos plante van die veld en groen grasjies soos gras van die dakke en in koringland voordat dit areskiet. Interessant, grasjies van die dakke. Dit die wortel nou, vandag dan môre sy weg. Yes. Maar ek ken jou, sit in jou uitgang en ingang en hoe jy teen my raas. Omdat jy teen my raas en jou trots het opgekom het in my ore, daarom, luister nou hier, daarom sal ek my haak in jou neus sit en my toom tussen jou lippe en jou terugbring met die pad waarmee jy gekom het.
En dit sal vir jou 'n teken wees. Eet hierdie jaar wat vanself opslaan en die tweede jaar wat dan nog opkom, maar in die derde jaar saai en oes en plant wingerde en eet die vrugte daarvan. Dan sal die vrygeraaktes wat oorgebly het in die huis van hierdie weer wortels skiet onder toe en vrugte dra boontoe. Dis fantasties as ons hierdie soms het die Here nodig om ons hardhandig te behandel. Meen om 'n hak in jou neus te kry en is te beel het nog 'n riemie tussen jou pitomie tussen jou lippe, jy weet om weer jou rigting te gee. Dis nie dit is speletjies nie. Saggies nie. Dit is jy moet luister. Yes. Nou ja, tot waar moet ons lees? Dink tot daar. Nee, gaan aan. Aangaan. Ja. Nou dit sê want Jerusalem sal 'n oorblysel uitgaan. En vrygeraak het van die berg sy die ywer van die Here van die leerskare sal het ons. Daarom sê die Here aan van die koning van Assirië. Hy sal in hierdie stad nie inkom nie. En geen pyl en skiet, dit met geen skot aanval en daar geen wal teen werp nie. Met die pad wat hy gekom het sal hy teruggaan want dat hierdie stad sal hy nie inkom nie, spreek die Here. Hy gaan dan en ek sê en ek sal hierdie stad beskik om dit te verlos op my en my knyg Dawid en my. Toe die engel van die Here uitgetrek en die laar van Assirië 885.000 man geslaan. 185.000. Ja. Ekskuus. Yes. En toe hulle die môre vroeg klaar maak, was dit almal dooi liggaam. Mm, dis baie. 185.000 mens in een aand. In een aand. Een engel. En sy Here op die koning van Assirië het opgebreek en weggetrek en teruggegaan en in Ninive gebly. En toe hy hom neerbuig in die tempel van sy God Nisroch, het sy seuns Adramelag en Sereser om in die swaard neergeslaan, maar hulle het gevlug na die land Ararat en sy seun Esarhaddon, die koning geword in sy plek. Hierdie magtige koning bring skande terug Assirië toe. En sy seun sê, "Wow, ons kan dit nie van." En hy maak hom in sy eie gode bloed. Sy eie twee seuns maak hom dood terwyl hy die afkoran bid. Terwyl hy afkoran bid. En hy moet vlug. Wat interessant is, dat dieselfde hierdie boodskap was aan hom teruggegee in 'n brief. Ja. En hy het die brief gelees. Ja, hy het geluister. En wat interessant is, toe laat hy hulle terug weet. Toe dit nou gebeur het, hy kom draai. Nee, moenie nou kom dink. Ja. Hierdie is verby. Nee, ek kom terug. Ja. Julle God jok vir julle. Ek vang julle vir maar God het gesê hy gaan nie weer terugkom nie. En wat vir my so mooi is van hierdie verhaal van Woensdag wat hier gebeur het, die res van die verhaal, wat die geskiedenis van getuig, wat dit die geskiedenis nie kan betwis nie, is dat God bring verlossing. Ons kan op God hoop. Al lyk dit of die vyand ons omsingel, al gaan dit swaar met ons, weet ons, ons kan op die Here hoop. Ons kan op die Here vertrou. Piet, Donderdag. Ja, weet dit sê in welvaart en siekte Jesaja 38:39 volg nie direk eintlik op dit wat ons nou behandel nie, want dit wil volg dit die lesie sê vir ons hier net iets anders begin gebeur. Ja, dat hierdie siekte van Jesaja het eintlik gebeur voor hierdie geval met Sanherib. Interessant genoeg, dit sê Satan was vasbeslote om die dood van Jesaja en die val van Jerusalem te opstel. En het gemeen dat as Hizkia eers in die weg geruim is, die pogings tot hervormings in Juda tot einde sou kom en die val van Jerusalem se doene makliker vermag sou word. Weet jy onmiddellik toe ek hierdie lees, nê? En mense kan nie maar my nou skiet, maar ek praat nie baie politiek nie. Dit het my gedink aan Amerika in hierdie heilige staat. Kom ons los dit dan. Dit sê, wat sê die hooggenoemde aanhaling vir 'n mens oor die belangrikheid van goeie leierskap van God se volk? Waarheen gaan 'n mens? En baie mense ongelukkig is dit hulle laaste resort of Engelsman sal sê. Weet, hulle hart op na God was. As niks anders gewerk het. Nou, dit sê hierso, watter teken gee die Here aan Hizkia ten einde sy geloof te versterk? Die Here het gesê, as ons gelees in Konings, hy sal sy lewe met 15 jaar verleng. Aan die een kant is dit 'n wonderwerk, want Jeske was baie dankbaar toe dit gebeur. Want dit sê vir ons die
psalm wat hy geskryf het, na dit, was een van die mooiste psalms wat nog ons opgeteken is, alhoewel, het sê so vir ons, as ons gaan lees, 2 Korings 20:8, dit sê met die krag van bo, is hy in staat om die krisis wat oorlede pa veroorsaak het te ontlont, en dat die skadeweef wat 10 trappe teruggeskuif het op Agas se sonderlosie, was inderdaad iets wat slegs die Here kon vermaak het. So, hy het hierdie ding beleef in sy pa se tyd. En die Babiloniërs, soos ek gesê het, hulle is ouens wat skerp was, hulle het hierdie goed opgeteken, want daar is nie soveel son skyn in 'n dag, soveel ure in 'n dag, en hulle het agtergekom oor hier, maar hier is iets anders aan die kant. Ja, want hy het nou vir God gesê, ja. God gevraag, geef my vraag vir my teken, moet die son vooruit gaan of achteruit gaan, toe sê, wel die skaduwee, toe sê, vorentoe is makker, dit is natuurlijk, laat het achteruit gaan. Uitgaan, ja. So, met ander woorde, as jy nou dink in die heelal, ja. As jy dink in die sonnestelsel, oh. Het dit nie tot stand gekom nie, dit is gestop nie, die hele, dit het teruggedraai, ja. die hele sonnestelsel het teruggedraai, seker hoeveel het graag. Dit is net om God saam. En soos jy sê, die ander volke, vooral hierdie ouwens van Babylon, ja. Het gesien, iets is fout. Ja. En toe hoor hulle, is gepaard met hierdie man wat so dood gegaan het. Maar dit is, as ons terugdink aan Moses, wat sy hande die opgelik was, is die volk verger, dan wen hulle, die hande saak en verloor hulle. Yes. Maar wat vir my baie interessant is hier so, is dat die onderste gedeelte, waarom het die Here hierdie spesifieke wonderteken gekies, dit maak sin, net soos hy die Bethlehemster gebruik het, die wijse man in die ooste na Jesus te bring, het hy die verskuiwing in die stand van die son gebruik, om gesante vanuit Babylon na Juda te bring. Dis interessant, dit sê vir hierdie evangelisasie. Vir hierdie Babyloniërs was dit mooi die regte geleentheid om meer van die ware God te leer. Maar toe? Eish, man. Toe Hiskia. En toe is daar nou weer probleme. Hiskia het dit kop toegevat, hy het gedink, wow, kom ek wys vir hulle al my rykdom. Hoe ek geseen is, ja. Kyk het hoe mooi goeders het ek, en hy het hulle alles gewys wat die koninkryk, maar hy het hulle nie vertel van die God van Israel. Dit is die verkeerste ding wat hy kon gedoen het, want hulle het na die tyd, wat het jy vir hulle gewys? Nee, hulle het alles gesien hier my, al my skatkamers en alles, en waar is Israel weggevoer? Ja, wat sê die profeet? Babylon. Hierdie saafde ja, ouwens, ja. Hierdie saafde ouwens, ouwens gaan al hierdie goed wegdraag. Alles terugkom. Want jy het hier die Heer aan God gegeen. Jy weet, ek kan nie verstaan, maar is makkelijk om te kritiseer. Ja, ons... Maar doen ons maar die selfde. Jy weet, hier krijg Hiskia een verlenging van sy leven. Hy gee die fantastische getuienis van wat die Heer gedoen het. Dus vir ons opgeteken, ons kan dit lees vandag. Maar nou gaan hy en hy maak hierdie grootste fout van sy leven. Dit is eintlik nie, dit is eintlik tragies. Dit is rarig, dit sê so, daarvoor het hy echter sterk bondgenote nodig. Mm. Dit is nou hierdie Merodak Baladan, het sy leven lang al probeer om Assyriese oorheersing af te skud. En toe het hy nou gedink, maar met Babylon kan ek het recht kry. Ja. En Babylon gedink, met hierdie ouwe, as hy dit kan laat gebeur, dat die son moet achteruit gaan, wat kan ons nie, as ons vrienden met die ouwe maak, dan kan ons hier Assyriërs en alles vijanden wegvee. Ja. Maar Godse idee was gewees evangelisatie, dat God bekend kan word. Dit sê so, my leertijd gehad, die ware God te leer, en toe het hulle dit nie gedoen. Ja. Vrijdagse gedeelte, vraag vir bespreking. Hier is net 2 vraag, ek gaan jou vraag om na die boek Sagaria toe te gaan, asjeblief. Dan lees jy vir ons die gedeeltes wat hulle vir ons hier so aanvra. Ek kan so lang gaan na Sagaria 3 vers 1, en gaan ek nou die vraag lees. Die vraag is soos volg. In watter opsig tree die Assyriese rapsakke net soos Satan op? Praat Satan die waarheid met sy aanklag teen jou en my, namelijk dat ons teen God gesondig het? Dan staan Sagaria, Sagaria is net na Daniel, Sagaria 3 en vers 1. Ja, weet... Ja, David, ek het hier een antwoord geskryf. Is gedeeltelik waar. Soos wat hierdie rapsakke, hulle het waarheid kom praat, maar vir iemand wat weet wat in die skrif staan, kon hulle die leen in die waarheid uitgewys het. Ja.
So ja, hulle die duiwel kom, hy sê vir ons jy sondig, jy teen God gesondig, Sagaria 3 vers 1 sê. Ja. Daar het hy my Jesus, die hoofpriester laat sien terwyl hy voor die engel van die Here staan en die Satan aan sy regterkant staan om hom aan te kla. Die duiwel kla ons aan. Hy wil kla ons aan die hele tyd. Gaan dan Sagaria, maar die Here, wat die Here is, gewens gesind. Ja, Sagaria 3 vers 2 tot 5. So jy gaan nou vers 2 tot 5 lees, ek het gevoel hierdie volgende lees. Hoe reageer die Here op hierdie aanklag wat Satan teen ons inbring? So eerste, die duiwel staan dan hy kla ons aan. Hy sondig, hy's 'n sondaar. Hoe reageer die Here? Sagaria 3 vers 2 tot 5. Sê die Here aan die Satan, mag die Here jou bestraf, o Satan. Jy mag die Here wat jy reeds gedoen het, sit jou bestraf. Is hierdie een nie 'n brandhout wat ek in die vuur uitgeruk het nie? En Josua was bekleed met vuil klere terwyl die koor engel staan daarop. Het die aangehou hef en gesê aan die wat voor hom staan, neem die vuil klere weg van hom, toe sê hy vir hom, kyk, ek het jou skuld van jou weggeneem, ek het klee om met feestklere. Daarop sê ek, laat hulle rein tolbond op sy hoof sit, en hulle het die rein tolbond op sy hoof gesit en die klere aangetrek, terwyl die engel van die Here daarby staan. Dit is fantasties. Dit is so mooi. Wat is ons enigste verweer teen sulke aanklagte? Ons moet net die genade ja, van die Here. Jy weet, as 'n interessante ding wat baie onder die tieners ook gesê was, is dat wanneer die Satan jou herinner ons aan jou sonde, herinner ons sy toekoms. Ja. Ja, luister wat sê Romeine 8 vers 1. Ja. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Amen. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Nee, is dit nie mooi nie? Fantasties. So die duiwel kom na ons toe en hy laat ons skuldig voel oor ons wel die Heilige Gees laat wys ons sondes uit, maar dan kom die duiwel en hy skop jou in die gesig en hy sê God gaan nie jou belangstel nie, dis nie waar nie. God se grootste begeerte is om te vergewe en om ons te red. Amen. Vraag 2. Laat vaar Satan sy aanklagte sodra 'n mens deur God vergewe is? Nee. Dan sê hulle lees Openbaring 12 vers 10. Ek sal dit vir ons kyk. Nee, nie. Openbaring 12. Ons kyk wat sê Openbaring 12 en vers 10. Openbaring 12 vers 10 sê, toe hoor ek 'n groot stem in die hemel sê, nou het die heil en die krag en die koningskap en die eiendom van ons God geword en die mag van sy Christus, want die aanklaer van ons broeders is neergewerp, hy wat hulle aanklaag voor ons God dag en nag. So ja, ja, die duiwel hou aan, al het ons die vergifnis van God ervaar en aangeneem, hou nog steeds aan om ons te beskuldig of om ons aan te kla. Ja. Na jy God se vergifnis ontvang het, hou Satan vol dat jy as gevolg van die sonde van die verlede steeds aan hom behoort, aan die duiwel behoort. Wat is die aard van hierdie nuwe aanklag? Hulle sê lees Deuteronomium 19, jy gou so toe kan gaan. Dit kom daar vers 16 tot 21. Dit sê as 'n kwaadwillige getuie teen iemand optree om van oortreding teen hom te getuig, dan moet die twee manne wat die regsaak het gaan staan voor die aangesig van die Here, voor die priesters en die regters wat daar in die daas gewees het. En die regters moet terdeë ondersoek doen en is die getuie 'n valse getuie, het hy vals teen sy broer getuig, dan moet jy hom met hom doen soos hy gedink het om met sy broer te doen. So moet jy dan die kwaad uit jou mond uitroei. En die ander moet dit hoor en vrees en nie meer verder by jou so iets verkeerd doen nie. En jou oog maak nie verskoon nie. Lewe vir lewe, oog vir oog, tand vir tand, hand vir hand, voet vir voet. En dis waar daai inkom, hè? Dit is so interessant, dit wat jy nou gesê, ja. Herinner die duiwel aan sy toekoms. Yes. Hy beskuldig my, ja, van hierdie goeders, wat, en hy neem die genade dat die Here aangeneem het en ag nie. Dit waarvan hy beskuldig sê wat ek verdien, dis sy voorland. Absoluut. Dis sy voorland. Alles. Opsomming. Van al die eeuwe. Yes, ja. Al die sondes van al die eeuwe, van die leens, wat hy vertel het vir Eva, tot die laaste, van die leens. Tot hy die laaste leen vertel het, alles sal op hom wees. So, opsomming. Soos volg het sê, na Hizkia sy hart voor die Here uitgestort het, verhoor God die koningse gebed, so red die Here toe die volk en openbaar homself sodoende aan hulle. Wie is hy? Die almagtige koning van Israel en wie se hande die lot van die ganse aarde is. Die God wat nie net diegene vernietig wat probeer om sy volk uit te wis nie, maar
ook geleenthede skep vir ander, ongeag hoe Babylonies hulle ook al is, om deel van sy koninkryk te word. En as mens kyk hoeveel geduld God gehad het met soveel heidense konings, koning Nebukadneser, dat die Here nie opgegee het om te probeer het. En dit is God se enigste grootste begeerte, dat mense gered word. Maak nie saak wat hulle agtergrond is. En dit is die God wat ons gaan bid. En dit is vir my so mooi. David, ja, soos ek gesê het, weet ons kan maklik klip gooi. Maar as ons ons in die situasie bevind wat ons keel onbevind het, raak ons nie maar bietjie paniekerig. En die dan sekere passies oor ons werk te besef, waar ons hulp en krag en leiding vandaan kom. Amen. Maar dit, hoop, dit moet nie so wees nie. Ja. Dit moet nie so wees. Ons hoop moet op die Here wees. Amen. Amen. En dit is my gebede vir elkeen van u. Hou u oë op die Here. Ja, ons lewe in 'n baie moeilike tyd. Ons gaan deur baie moeilike dinge. En dit skud ons wêreld onder ons. Maar laat ons ons oë op die Here hou. Ons weet, hierdie aarde gaan nie vir ewig staan. Die Here kom, en hy kom een van die dae, en hy gaan 'n einde maak aan al die elende, die pyn, en die dood wat ons hier op aarde het. Onthou wat ons hier ervaar is tydelik. God hou vir ons die ewigheid in vrede saam met hom. Baie dankie dat julle saam met ons gekyk het, saam met ons geluister het. Mag die Here met elkeen van julle wees hierdie res van die week. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot hoop wat ons sien in u skrif. Here, waar u ons nie sal verlaat nie. Waar ons op u kan vertrou, Here, maak nie saak hoe die storms rondom ons loop nie. Here, asseblief, maak dit rustig in ons en help ons om ons oë te hou op Jesus, ons verlosser, die volëinder van ons geloof, en Here, ons verwag u om gou te kom asseblief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week, God se ryke seën.